Ons het nou al 'n paar keer getalle opgebreek en lekker geleer hoe om dit te doen. So ons weet van ons 'n getal soos 15 het, is dit daai 1 wat daar staan is die eintlike 1 nie, dis mos eintlik 'n 10. So ons sit vir 10 daar neer en die 0 hou mos die plek van die nommer wat bo op hom kom, wat in hierdie geval 5 is. So 15. En dan weet ons as ons hulle uitmekaar uithaal, 15 is gelyk aan 10 plus 5. En so weet ons ook met 19, 12, 17, 13, 16 en 14 dat daai 1 wat net daar staan nie is mos eintlik 'n 10 en dat die 0 die plekjie hou van daai nommer wat aan die ander kant op hom moet kom. Maar ons het nou ander nommers ook hier onder. So kom ons kyk bietjie na hulle. Ons het hierso vir 1 en 20. Nou ons kan 10 probeer vat en 'n 2, maar sien, dit maak dan nie 21 nie, dit maak 12. So as jy mooi luister na die naam van daai nommer 1 en 20, sê dit eintlik vir ons wat se nommers ons als waaruit 21 eintlik bestaan. So ons moet vir 20 vat en vir 1. En daai 0 doen dieselfde werk as by die 10. Hy hou die plek van die nommer wat bo-op hom moet staan. So, as ons vir 1 bo-op hom sit, het ons vir 21. Net soos daai. So ons weet, 21 is gelyk aan, so hulle lei het mekaar, 20 plus 1. Kom ons bera om. Ons volgende nommer is 23. So dan kry ons net ons 3, sit hom op die 0 wat sy plek hou, en dan het ons vir 23. As ons hom uit mekaar haal, kan ons sien 23 is gelyk aan 20 plus 3. En dieselfde ook met 24. Wat hieronder is, 24 is gelyk aan 20 plus 4. Maar ek wil hê jy moet hierdie alles self gaan inskryf.